Maar is julle wat ek nou hierdie keer by Woolies gekry het vir R2500. So in sak nommer 1 het ons hierdie. Kyk hoe lekker lyk hierdie flavours. Hierso sal julle nou sien daar's breakfast en lunch meats. Omdat ons nou van 'n kantoor af werk, so ek gaan nou breakfast moet maak en lunch pak. En dan het ons nou hierdie gekry vir ons hondjies. Ons gaan nou kyk of like hulle dit, want ek meen dis net R45. So ons gaan alles maak en dan vries en dan net saam met hulle pellets dit roer. En dan okay, sak nommer 2. Hulle ouers is vrek duur, ek moet sê. Vir 6 ouers was dit R110. So. En kyk, dis sourdough wraps. Hulle sê dis nieuw, so ons wil dit bietjie try. Hier is vir 'n lekker slaatjie, bietjie flavour. Ook vir lunch. En dan okay, sak nommer 3. Hierdie is ook eintlik nog ons pricey. Dit is R107. Nee. Ek het nou 2 gekoop, een vir die huis en vir die kantoor. Lekker jam squash. Ek gaan hierdie insit of course met 'n bietjie van daai mozzarella kaas bo-oor. En dan 'n sakkie eier. Sak nommer 4. Hierdie is 10 skinless breast fillets. Dis R175. Ek voel ook dis bietjie duur. Sirloin steak, 4 stuk boerewors. 2 500 gram beef. En hierdie huge pakkie hoender. Hierdie sal ons definitief die hele maand hou. So ja, nou kan julle sien omtrent hoeveel goed ons kon kry vir daai prys.